welkom julle. Ons is besig met 'n Bybelboek met die naam van Spreuke. Wat vir ons sommer gaan leer wat wysheid is en hoe ons dit kan kry. So kom ons begin. So, koning Salomo het vir wysheid gevra en gekry by God. Dis darm awesome. Maats, hoe sal jou lewe lyk as jy vir wysheid vra? Ons weet mos nou, dis 'n geskenk wat God vir ons wil gee. Soos wat ons hierdie geskenk by God vat, oopmaak en begin kyk hoe dit lyk en hoe dit werk, leer ons ook hoe dit ons lewe kan verander. Onthou, wysheid begin by God. As ons dus lewe vanuit praat met en luister na God, dan moet die lewe mos anders en selfs nog beter wees. Dis slim op 'n ander manier. Watter manier vra jy my? Wel, kom ons kyk. Luister gou 'n bietjie na wat hier in Spreuke staan. Spreuke 3 vers 1 tot 7. My seun en my dogter, wat ek jou leer, moet jy net nie vergeet nie. Hou vas aan wat ek vir jou voorskryf, want dit sal vir jou 'n lang lewe verseker. Dit sal maak dat jy 'n vol lewe het. Moenie dat liefde en trou by jou ontbreek nie. Leef daarmee saam. Maak dit 'n deel van jou lewe. So sal jy die guns verwerf en byval vind by God en by mens. Dit sal met jou goed gaan as jy daai deel goed deel maak van jou lewe. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staatmaak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou op die regte pad laat loop. Moenie dink jy het net het die wysheid in pag nie. Dien die Here en vermy wat sleg is. Dis so great. Hier is 'n klomp lekker praktiese stukkies raad. Dis wat Spreuke is. Praktiese raad van hoe jy jou lewe kan leef om 'n wyse jong mens te wees. Wil jy, ons wil almal wys wees, wil ons nie. So, hier's die eerste een. Jy is leergierig. Dis 'n groot woord. Wat beteken leergierig? Dit beteken jy luister na raad en dit help jou om te weet dat net te besef, jy weet nie alles nie en jy kan nie alles doen nie en dat jy by ander mense kan en moet leer. Het jy al geweet, selfs groot mense moet aanhou leer, want groot mense weet ook nie alles nie. Jy leer natuurlik nie net van kennis en feite soos wat jy in die klas by die skool leer nie, maar jy leer lewenslesse. Wat maak dat jy so bietjie anders dink en dinge so bietjie anders aanpak. Daar staan in Spreuke geskryf en nou moet jy baie mooi luister, want partykeer hou ons nie daarvan om dit te doen nie. Daar staan dat jy na jou ouers moet luister wanneer hulle jou leer om reg te leef. Ek wonder, by wie leer jy nogals oor die lewe? Ek dink ouers is 'n goeie plek om te begin. Ons kan hulle klop goed vra en hulle kan ons help. Die tweede ding, wyse jong mense vertrou op die Here. Dit beteken dat maak nie saak wat gebeur nie, jy weet, jy kan nie alles alleen doen nie. En jy het Jesus nodig om by jou te wees elke dag. En jy vra hom om jou te help om te doen wat reg is en te doen wat goed is, om op 'n manier te luister en te praat sodat jy sal weet hierdie is die manier om dit te doen. So, hoe kan ons dit doen? Hoe kan ons dit doen? Hoe weet ons wat is die regte manier? Ek het 'n slim plan. Begin sommer elke oggend wanneer jy wakker word, dan sit jy regop op jou bed en dan sê jy: "Goeiemôre Jesus. Ek wil vandag op U vertrou vir alles wat binne in my dag is. Ek weet U sal my help." Dis maklik, sien julle? Die derde ding wat ons kan doen as ons wyse jong kinders en mense wil wees, is dat ons elke dag saam met God aanpak. En dat hy ons help om
dit reg te kry om weg te bly van goed wat verkeerd is en goed wat reg is, eerder te doen. So, hoe doen 'n mens dit? Hier's nog 'n manier. Elkeen van ons moet gaan slaap en vanoggend het ons gesê, Goeiemôre Jesus, en net voor ons gaan slaap, dan sê ons, Dankie Jesus vir hierdie dag, en jy vertel sommer vir Jesus wat in jou hele dag gebeur het. Jy sê vir hom, hoe jy voel, waaroor jy dink, hoe jou dag was, wat vir jou lekker was, wat vir jou sleg was. En weet jy wat? Jesus raak nooit verveeld nie. En dan vra jy vir Jesus dit wat jy nodig het om môre aan te pak met nuwe vars energie en wysheid. En dan daarna sit jy sommer net vir so rukkie in stilte, maak jou oë toe en dan voel jy hoe Jesus wat jou vriend is net hier naby aan jou is. Wyse jong mense, lewe die lewe saam met Jesus en geniet dit om sy raad te kry, te hoor vir alles wat hulle moet doen. Dis 'n goeie lewe. Selfs al sou dinge moeilik wees, is dit 'n goeie lewe. Wil jy 'n wyse jong mens wees? Nou vra dan elke dag vir God wysheid. Jy mag maar, want hy antwoord ons regtig. Hy gee dit vir ons. Dis so lekker om die Here te dien. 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 Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so swaar om jou laste te dra. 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 Dis so swaar. Dis so swaar om jou laste te dra. Dis so swaar. Dis so swaar om jou laste te dra. Maar dis so lekker om die Here te dien. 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 Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker om die Here te dien. Kom ons bid saam, maats. Here, dankie dat U vir ons wysheid gee om slim besluite te maak elke dag en leer ons net om meer en meer wys te wees. Amen. Baie maats, lekker week.